Hi, goeiedag kykers. Julle praat met Konel Maasdorp, huidige speler van Woester Villages. Eerstens wil ek Hemelse Vader dankie sê vir die genade kans op my lewe, vir sy genade deur wat nog altyd oopgestaan het vir my. Tweedens dankie Mr. Sylvester Kutsie alias Basie Kat van Time to Talk vir die geleentheid. Ek was bietjie onkant gevang, maar weer eens dankie vir die geleentheid. Kyk, ons gaan dinge vandag baie anders doen omdat meneer Sylvester Kutsie nie by my kan wees nie. Gaan ons dit baie anders doen. Hy het vir my vrae gestuur wat ek moet self aflees en dan ook beantwoord. So, eerste vraag gaan wees, meneer Sylvester wil ek vir julle 'n bietjie terugvat. Toe ek begin het by Invincibles Rugby Voetbalklub. Die eerste vraag is, wat het hierdie klub vir jou beteken? Ek sal sê, Invincibles Rugby Voetbalklub het vir my baie beteken, want ek het as 'n sterker en beter mens uitgestap as wat ek ingestap het. Ek kon baie oor jare leer. Het sy 'n speler, het sy 'n bestuurslid of 'n coach. So ek is ook dankbaar vir dit. So in kort, ek kon letterlik baie by die klub leer. Die tweede vraag is, wie mense wat jy gehad het toe jy moeilik was? Ek sal sê ouens soos Gaston en Dylan. Dit is ouens wat letterlik my gehad het in tye wat dit moeilik was. Ek en Tot sou gewoonlik saam oefenveld toe ry en meeste van ons praatjies was oor rugby. So dit is ook al wat my taamlik sou bemoedig het. Ouens soos Gaston, was van die begin ook daar vir my gewees. Dit is 'n ou wat in my geglo het in tye waar ek self in my geglo het. Dit is 'n ou wat iets binne my gesien het wat ek nie binne my kon sien nie. Dit is 'n ou wat letterlik by my gestaan het. So thumbs up vir Gaston. Dit is hy definitief ook 'n groot aandeel aan die mens en speler wie ek vandag is. So ja, weer in stand. Die ander vraag is, enige afrigter wat iets in jou gesien het, definitief coach Hilton Skipper. Dit is 'n ou wat ek nie kan agterlaat nie. Dit is 'n ou wat toe hy nog 'n head coach was by Invincibles, toe ek aansluit daar het, was hy nie net 'n coach vir my gewees nie, maar hy het 'n paar rol ook in my lewe gespeel. Dis 'n ou wat my altyd goed sou sê wat ek moet hoor en nie wat ek wil hoor nie. Dis 'n ou wat my geleer het dat jy gaan nie goed verniet kry nie, maar hard werk met dit wat jy in die lewe wil hê. So thumbs up daar vir coach Hilton ook. Dit is definitief ook 'n ou wat groot aandeel het in die mens en die speler wie ek vandag is. So ja, thumbs up vir coach Hilton. En dan, net om by te sê, dit is mense wie ek regtig nie kan agterlaat nie. Soos my vriende altyd genoem het, ek het 'n groot fanbase. Mense sou altyd op die paviljoen gaan sit vir boude op. So ja, julle het regtig ook baie invloed of aandeel in die mens wie en speler wie ek vandag is. Dit is regtig mense wat ook agter my gestaan het in tye wat dit moeilik was. Ja, jy gaan hier en daar toeskouer kry wat nie gelukkig is nie, maar daai het ek ook gevat om dit te bou en nie te breek nie. So thumbs up vir al die toeskouers ook daar aan die kant van Vredendal. Julle het definitief ook 'n aandeel in die speler wie ek vandag is. Ja, die ander vraag is, wat het Invincibles Rugby Voetbalklub jou oor rugby en op die lewe geleer? Kyk, daar's 'n lesse wat hulle by die klub gebruik, it's not about you. En dit is nogals iets wat ek elke dag saam met dra vir padkos. Die ander ding is ook die klub is baie gefokus op principles. Jy kan nie die hele week nie oefen sonder dat jy laat weet dit en sommer dan jy gaan gekies word. Even though jy in jou vrye tyd ook is, kan jy nie dink jy gaan gou vinnig beklei en net dink jy gaan in 'n spanning kon stap nie. So en so kan ek 'n hele paar goed opnoem, maar daardeur het hulle jou geleer om dissipline te hê op of vanaf die veld. So ja, soos ek sê, hulle is baie gefokus op principles en daardeur kan ander mense ook of ander spelers natuurlik ook leer om dissipline in alle tye te hê. So ja. Die ander vraag is, jy was op dat jy rukkie met alkohol gesukkel het. Wat het jou laat besluit genoeg ons doen? Kyk, is baie eenvoudig. My goal is om 'n rolmodel vir ander buite te wees. En ek het agtergekom, ek sal nooit my goal kan bereik tensy ek maatjies met alkohol gaan wees, want alkohol was stadig maar seker besig om my as mens te breek. So dis toe dat ek besluit het, nee, ek wil graag my goal bereik, so om my goal te bereik, gaan ek my band met alcohol moet sluit. So ja, dit is hoekom ek besluit het gaan ons. Die ander vraag is, jy noem dat jy nou in Christus is, hoe het jy dit as mens en as rugby speler behandel? Kyk, voordat ek in die wêreld was ek baie never-minded. Alles van selfsprekend en vraag. Maar jy weet, die oomblik toe ek Christus kies, jy begin raak wyser, jy begin kry innerlike vreugde, soos in my geval, die salwing op my talent het na vore gekom. Ek het begin goed reg kry wat ek hier voorheen reg gekry het. En ek kan
So ek kan baie uitbrei towards dat my geloof is sterker as ooit. Ek vat miskien nou enige game waar ek naweke ingaan. Daar's geen banger op my koppie, nie om verwaand voor te kom nie. As my net dink van omdat ek weet Christus binne my leef, het ek nie nodig om bang te wees nie. So daar's soveel dinge wat verander wanneer jy ja sê vir God. Die ander vraag is, as 'n invincible speler vandag vir jou dieselfde stryd voer, wat sou jy vir hom met jou hart sê? Wat ek vir jou kan sê is gebed vir ander sake. Gebed. As ek net so kan terugvat. Kyk, die oomblik toe ek ook alles los het, ek baie gesukkel met alkoholontrekkingssimptome. Dit is diep erg. Mense wat daardeur al gegaan het, ek weet waarvan ek praat. Ek was hospitaal in en uit. Dit het gevoel asof ek wil doodgaan, omdat my liggaam gewoond daaraan was in die substance. Maar wat my bemoedig het was die gesegde, hoe bitter jou stryd, hoe soeter jou oorwinning. Ek het geweet, ek gaan aan die kant uitkom. Ek het geweet, met God aan my sy, sal ek dit kan oorwin. So, sou jy vandag ook met dit deal, jy weet, jy wil graag alcohol los, wat ook al, waarmee jy sukkel, wat jou breek as mens, moenie bang wees. Al wat jy kan doen is maklik nader God, en jy sal sien, jy sal die stryd oorwin. Die ander is, jy is nou eers span by 'n nuwe klub. Dis 'n groot klub met 'n groot geskiedenis. Hoe het daardie skuif gebeur? Kyk, ek is 'n ou wat daarna te streef om volgens God se wil te lewe. Alles wat ek wil hê in die lewe, vra ek vir God. En ek glo my skuif hiernatoe was als deel van God se plan, was als deel van God se wil bestaan. So ja, om nie te veel uit te brei daarop, glo ek, dit was als deel van God se wil om my die kant te kry. Wat jaag jy na? Jou persoonlike en jou spandoelwitte vir hierdie seisoen. Kyk, my persoonlike doelwitte is natuurlik om 'n beter mens elke dag te word en om 'n beter speler elke dag te word. My persoonlike doelwitte ook is om top 12 te speel en om op Wellington te eindig om semifinale en finaal te speel. Ek en my span se doelwitte saam natuurlik is top 12 en om as Boland kampioene uit te stap. Gaan jy steeds Invincible se tellings na? Wat wil jy vir die klub sien gebeur? Kyk, ek het nog steeds vriende wat vir die klub speel, so ons sal altyd na game klets, praat oor die tellings, praat oor hoe die game was en alles daai. So ek word redelik op datum gehou hoe die man hy kan doen. Definitief wil ek die klub sien top 12 speel. Ek dink dit is 'n droom wat nou al lank gedroom word en ek dink ook dit is wat ons hele gemeenskap verdien. So ja. Ons seuns sluip elke week. Watter aanmoediging het jy vir hulle? Kyk, manne, wat ek wel, ek het nie veel om vandag te sê nie. Ekskuus. Maar as ek die resultate vat, kan ek sien daar's definitief 'n groot verandering. Ek kan definitief sien daar's 'n unity wat daar heers wat niemand kan breek nie. So my aanmoediging aan julle is behou dit. Behou die gees wat julle het. Ek is nou nie daar om dit self te sien nie, maar soos ek sê, ek kan dit van die resultate afvat en ek kan sien dat daar regtig is 'n positiewe gees wat ontwikkel het tussen julle. En so my aanmoediging aan julle is, moenie toelaat dat enige mens of enige ding dit breek nie. Hou aan hardwerk, hou aan glo, hou aan met die gees wat tussen julle heers. As Invincibles eendag in jou nuwe klub speel, vir wie sing jy die 80ste minuut? Wys natuurlik vir my huidige klub. Dit maak net nie sin. Jou vrou en jou ex-vrou speel teen mekaar net wel en jy staan buite aan die kantlyn as ondersteuner en hier raas jy vir jou ex-vrou. Dit maak net nie sin nie, ouens. So ja, ek sal definitief dan vir my huidige klub raas in die 80ste minuut. Dit mag dalk die jaar so afspeel in die top 12. So ja, ek sal dit nog eens geniet om die my ou boys te kies. So ja. Beste Invincibles herinneringe. Kyk, daar's 'n hele paar, maar iets wat maar dadelik my kop opkom het. Is donderdag aan as by mekaar kom voor die spanne aflees. Op sekere manne se gesigte sal jy altyd daai siene weer aanskou en dit is vir my baie snaaks gewees want daai oomblik twyfel man jong gaan gekies word en alles daai en dit is net 'n doodse stilte wat hy te dier is want jy weet nie wat om te verwag nie, veral wanneer jy die vorige week miskien stront aangevang het of iets. So daai was nogals vir my 'n snaakse prentjie wat aanskou. So ja, en die ander ding is so kuiertjies na die rugby game by die klubhuis waar ons miskien so 'n potjie kos geniet het of 'n worsbroodjie of 'n braaitjie, jy weet. Die wat 'n koelankie drink sou 'n koelankie geniet, die wat 'n biertjie drink sou 'n biertjie geniet. En dit lekker gesels het ook.
jy moes dit gedoen het vir Lau, jy moes daardeur gebruik het Boekman, jy moes daar geteken het, net hy gesels is verstaan, dit is letterlik goeie herinnering wat ek vir altyd sal onthou. Die ander enetjie hier is my beste opponent, of my beste teenstander. Kyk, ek sal sê, ek het nie 'n beste teenstander gehad nie. Naweek vir naweek was my opponent kompeterend geweest. Ek sou nie net vir nie oor doen kon gaan nie. Ek sou moes werk vir my drie wat ek wou druk. So daarby sal ek sê elke naweek was ek het nie 'n beste teenstander nie, maar elke naweek was daar 'n kompeterende opponent geweest. Ja, voor wedstryd liedjie. Kyk, soos die manne wat my ken sal weet, ek sal altyd voor 'n game my gospel aansit, want dit is hoe ek my instel. Ek stel my geestelik in voor op my veld draf. Maar hier by my huidige klub voor ons op die veld draf, sing ons die klub se lied. So ja, my posisie is loose forward. Wie is die volgende Windsor man wat sal deurbreek? Kyk, dit is 'n ou wat ek definitief op alle platforms sal uitsonder. Ja, dit is niemand anders as Byron Coetzee. Ek het geleer in die lewe dat voor jy 'n goeie rugby speler kan wees, moet jy eers 'n goeie mens wees. En dit is definitief Byron Coetzee, 'n ou met 'n goeie gesindheid, 'n nederige speler, goeie rugby speler. Dit is ek kan vandag die wêreld oor hy man sê. Definitief 'n ou wat my respek het. Hy's baie jonger as ek, maar ek het groot respek vir hom. Dis 'n ou wat my definitief inspireer. So Barry, as jy die video sien, hou aan met jou goeie mens wees. Hou aan met jou goeie rugby wat jy speel. Ek sien net goeie dinge vir jou en mag die Here jou seën. Mag al die mooi jou vind binne die nuwe jaar. Mag alles waarvoor jy nog gedroom het waar word, want jy verdien dit. So ja, om by se vraag te beantwoord daar, dis definitief 'n ou wat ek glo hoogtes in hierdie lewe sal bereik. Nie op wat nie, als ons in hierdie. So ja, dankie aan almal wat gekyk het.